Goeiedag. Ons is bly jy reis hierdie week saam met ons rondom hierdie groot tema van geduld. Paulus skryf Galasiërs 2 vers 20: "Is nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat in my leef." En soos wat ons gister vir mekaar gesê het, glo ek as ek en jy sukkel met ongeduld, is dit 'n ekkigheid issue. En uiteindelik die woord en alles wat ons vir mekaar sê en alles wat ons leer, het ons nodig om deur die sif van die woord te gooi. Die woord sê ek en jy leef nie meer nie. So wanneer ons sukkel met ongeduld in ons lewe, dan het ons nodig om God te vra: "Here, raak ons slaaf van hierdie ekkigheid." Want die waarheid is, in Christus het ek en jy gesterf. Ons leef nie meer nie, maar Christus leef nou in en deur my en jou. Mag ons lewe daarvan getuig. Mag ons met geduld lewe. En ek weet elkeen wat vandag kyk is verskillend aan mekaar gesit. My persoonlikheid is, dit moes al eintlik gister gebeur het. En dalk het ons nodig om hierdie balans net weer reg te kry in ons lewe. Dat om nie vir elke ding jouself op te ruk nie. Nie vir elke saak waar jy moontlik moet wag ongeduldig te raak nie. Maar in die rus, in die vrede van die Here te leef. Maar nog steeds seker te maak die job loop. En mag die Here ons genade skenk om daai balans in ons lewe te vind. Ek glo ook nie God verwag van my en jou om God se water oor God se akker te laat loop nie. So daar moet 'n stuk doelgerigtheid wees, daar moet 'n stuk fokus, daar moet 'n stuk visie wees. Maar mag ons lewe getuig dat ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Mag ons lewens die koning van alle konings verheerlik. Cheers.